Welcome back, ladies and gents. It's been 2 weeks since Leonard launched this SNL series, Binge Reading the Bible. You've run that over 2 weeks, 2 messages. How'd that go? Baie goed, die terugvoer wat ons kry is uitstekend, maar ons het baie vinnig agtergekom, dit gaan nie net 6 seisoene of 6 episodes wees nie, ons gaan meer as dit moet doen. Byvoorbeeld week 1 moes ons die hele Pentateug, die eerste 5 boeke van die Bybel gedoen het. Hy het klaar 2 episodes opgevat. That's fairly exciting. I like it, and that's going to be season 1, right? Ja, so hy gaan season 1 as bekend staan, ja. But before we jump into like the details of season 1, let's just have like an overlook of the entire Bible. For example, how many books are in the Bible? 66, 39 Oud Testament, 27 Nuwe Testament. That's crazy. Now, when I did some research and stuff, I found out that there are some books written by the same authors, but they're not included in the Bible. Why would that be? Op die einde van die dag sê die Bybel vir ons, en ek is lief vir daai skrifgedeelte wat sê, alles wat in die Bybel opgevat is God inspired, is spirit breathed. En op die einde van die dag, ek dink die samestelling van die boeke het wel menslike handeling gehad, maar op die einde moet ons toch vertrou dat die Heilige Gees deel was van daai proses. Okay. En dat dit wat in die Bybel is, in die Bybel moet wees, en dit wat het nie gemaak het nie, nie ondersteun wat die finale boodskap van die Bybel is nie. I like that you mentioned that. This is my very exhaustive notes of everything that we're doing here. I'm going to draw a very skewed line of the entire Bible to say. And that's the thing, the Bible does have a definite ending, right? Yeah. Like we can't add more books to it. No. Cool. Okay, great stuff. And you said how many books are there again? 66. Cool, 66. And your first season, for argument's sake, is going to be there. It was called the Pentateug, which is 5. Yes. So we just drew it up like this. I hope you guys can see that. Anyway, so what would you say is the underlying theme of all those 66 books? Al 66 boeke in die Bybel, die hele Bybel gaan oor om Jesus te leer ken, om God te leer ken, sy hart vir die mens, sy verhouding met die mens, sy plan met die mens, die doel van die mens. So, ek hou daarvan hoe iemand dit eendag verduidelik het, dat die Bybel is ons manual, en dit leer ons hoe om te leef, dit leer ons om te verstaan wat ons doel op aarde is. En vir my persoonlik is dit eintlik, ek gaan altyd en ek sê, dit is vir my soos 'n kookboek. Jy kan deur 'n kookboek blaai en die prentjies kyk, en half deur die goed lees, en dit gaan nooit vervulling bring nie. Totdat jy dit begin toepas, gaan dit nie 'n verskil bring nie. So dis wat die Bybel lewend maak, is die feit dat dit toepaslik is op ons lewe, dat dit God se woord is wat lewend en kragtig is en skerper as 'n tweesnydende swaard. En ons sal later daai begrippe, ek dink, verduidelik. I can't wait. Maar dit is wat dit so amazing maak, is dat dit een boodskap van Genesis regdeur tot by Openbaring dra. Cool. En dit is die storie van Jesus en die mens. I drew a cute little cross there. So with that said, how did the Pentateug, how did those first 5 books contribute to the main theme? How did they contribute to Jesus? Because Jesus isn't mentioned. It's like thousands of years before he actually shows up. Ja, so die eerste 5 boeke is natuurlik die skepping, en dat Christus wel betrokke was, want dit is God, die Heilige Gees en Jesus, wanneer hy sê, kom ons maak die mens die ons is, die volheid van wie God is. So van die begin af is Jesus daar. En is deel van die storie. En dan die uitvloeisel van die mens wat in sonde val, die restauratieproses, daai hele ek wil amper sê introduction tot dit wat gaan kom, is die inleiding tot die restauratieplan wat Jesus Christus self is. En dan is daar natuurlik enkele skrifgedeeltes wat al klaar vir ons die belofte gee van 'n redder wat kom, 'n verlosser wat kom. Exodus byvoorbeeld is al die eerste boek wat praat van verlossing en van redding. That's great. En so Exodus begin al klaar vir ons eintlik die intro gee tot God se finale plan, sy ultimate plan, en dat dit natuurlik gaan oor Jesus en sy werke in ons lewe, en dit wat hy kom doen het vir die mens. That's really cool. I'm not entirely sure about the terminology, but I think it's types and shadows of Christ, where you can see that throughout the Bible, where there's certain things that point to Jesus and what he did on the cross. Yes. And you just mentioned Exodus, but in your first sermon, your first deliverance of this season, you spoke about the Passover and how that refers to Jesus. Can you just elaborate on that? What's the deal? Ja, so die eerste instelling van die Paasfees was natuurlik in Egipte land gewees, met die 10 plaae wat gekom het, en die laaste een van die plaae was eintlik die sterfte van al die eersgeborenes van die Egiptenare. En wat die Israeliete moes doen, is hulle moes 'n lam geslag het, en dan moes hulle die vleis geëet het, en dan moes hulle die bloed teen die deurkusyn gesmeer het van hulle huise, sodat die doodsengel nie by hulle huis moet ingaan nie, maar verbygaan. En dit het toe letterlik die bekendstelling geword van die Paasfees, en die instelling van dit word toe natuurlik
dat 'n lam geslag gaan word vir die redding van Israel. En dan eintlik vir die mensdom. En dat Christus die perfekte lam was wat vir ons gekruisig word en gesterf het, sy bloed wat gevloei het, sodat ons skoon gewas kan wees en sodat ons ewige lewe kan hê. Sure, I dig that. And then, of course, as the story goes, or if you guys want to, by the way, watch any of these sermons, check it on YouTube, check it on our page, and you can catch up to what we're really saying here. But then the story continues. They go through the sea, they arrive at the other end, and then the other books start. It's like a bunch of rule books. Is that the truth? Ja, so van die boeke nogal is, wat interessant is, party mense dink is boring boeke. Want na Exodus, as hulle deur is, wel, dan begin die hele proses om die beloofde land in te neem en hulle dwaal eers rond vir 40 jaar in die woestyn. Maar dan kom ons by boeke soos Levitikus wat eintlik maar die wettiese aspekte is, nee, dit is klomp wette wat ingestel word, hoe hulle moet leef, hoe hulle dinge moet belyn. Maar die hele boek Levitikus is eintlik so amazing want dit gaan oor heiligheid. Dit gaan oor die mens het gesondig, dit het skeiding gebring tussen God en die mens. En selfs in die Ou Testament, Levitikus bring die proses terug om die mense by heiligheid terug te kry, om weer op die plek te wees. Want interessant, net vinnig, Exodus eindig met Moses self, wat nie in die tent van ontmoeting mag ingegaan het nie. Die tent van ontmoeting was Jesus se teenwoordigheid, God se teenwoordigheid, wat voorgestel was, en in die tent het jy nou te doen gehad met die Here. En dan eindig hy hoofstuk met in Exodus wat sê, en Moses self kon nie daar ingaan nie. En dan Levitikus, waar die tent van ontmoeting buite die kamp was, word Levitikus die middelpunt van die kamp, word die teenwoordigheid van die Here, die tent van ontmoeting. En daai restaurasieproses word in daai boek vasgevang, so ons kan hom nie skiep nie. Dit is nie net 'n klomp wette en reëls nie. Dit is letterlik eintlik so design dat dit die proses klaar begin om ons terug te bring by die teenwoordigheid van die Here en wat ons heilig maak en wat ons herstel bring. En dan Numeri byvoorbeeld dink mense ook is 'n vervelige boek. It's very exciting. Ja, want Numeri is maar nommers, nee, die Engels numbers, is letterlik numbers, want hulle doen 'n sensusopname aan die begin en hulle probeer net seker maak wie is nog almal saam met ons, wie gaan nou die volgende tree gee in die beloofde land, en al daai tipe van dinge was deel van hulle manier maar net om seker te maak hulle weet wie is daar en waar hulle trek in die hele proses. Maar selfs in Numeri is daar hierdie goudstukkies wat daar binne vasgevang is. Ek meen die storie van Biliam en sy donkie is daar binne, waar donkie moet praat. Yeah, I love how that you get told that as like children's church, but you never understand the context around that story. You never understand why. Ja, en weer eens, dit is een van daai incredible maniere hoe die Here sal wat die Here sal doen om die mense aandag te kry. So ons raak baie keer so verward en verdwaald in ons eie manier van dinge doen en ons wil so graag eintlik ons eie lewe govern, want dit is eintlik die besluit wat die Here vir die mens gee al in die tuin. Hy sê, of julle trust my om die onderskeid te kan gee tussen wat goed en kwaad is, of ons vat dit vir onsself. En die oomblik toe ons dit vir onsself vat, die oomblik toe ons kies om aan daai boom te eet, en ons besluit, ons wil in beheer wees tussen goed en kwaad, ons wil die regters wees, om te kan onderskei tussen dit, toe begin die downward spiral, en vandaar sukkel ons om te luister, en probeer ons elke keer eintlik teruggryp na, ons wil in beheer wees, ons wil die besluit te maak, ons wil kan onderskei tref tussen goed en kwaad, en onmiddellik is dit hierdie verwarring, want op die einde van die dag, dink ek, daar's te veel emosies baie keer betrokke. Yeah, I think insecurity plays a massive role. I want to jump back to Leviticus quick. There you made mention of it in your first sermon as well, about a scapegoat and another goat. What is that process, and why does it point to Jesus? Ja, dis awesome. So wat toe moes gebeur het in Leviticus is, hulle het the Day of Atonement gehad. Wat is dit nou weer in Afrikaans? No, I don't know. Maar in elk geval, the Day of Atonement was, wat betrokke was 2 bokke en 'n skaap. En dan die 2 bokke het eintlik nogal interessante simboliek gehad omtrent dit. Die een het hulle genoem die sondebok. Dis waar ons die term sondebok vandaan kry. As jy vandag droog maak of iemand word uitgevang, dan sê ons, hy is die sondebok. Nou die sondebok was in die tempel ingelei, en hy is dan geslag en sy bloed het dan gevloei in 'n rigting in, en dit het gegaan oor die feit dat bloed, lewe in die bloed is een, en dat daar reinigingsproses binne in die bloed ook sal plaasvind vir die mens, en dat bloed gaan vloei vir die mens om gerestoreer te word, om sonde weg te was. Dan was die tweede bok, was amper soos 'n oomblik waar al die sonde van die nasie op hierdie een bok geplaas is. So die priester het sy hand op hierdie bok gesit, en dan het hy al die sondes oor hom uitgespreek wat die volk gepleeg het,
En dan het hulle hom in die woestyn ingejaag, dan sy verban, as mens dit so kan sê, uit die kamp uit. En dit het letterlik die scapegoat geword. En dis waar ons die term vandaan al kry vandag, dat daar skeiding gaan wees en dat daar scapegoat is vir sekere goed. En hy word die uitbeelding eintlik dat God die sonde wat die mens pleeg skei van die mens af, so ver soos wat die ooste van die weste is, wat ons later ook gaan leer wat die Bybel vir ons sê. Yeah, I love, as we dig into these details, it's giving us more appreciation about what Jesus did. And also when we come to the New Testament, Paul and the writer of Hebrews constantly point back to what happened in these Old Testament books. So I think it's very critical that we learn some of these things. Yeah. Now, it's also quite controversial, isn't it? A lot of these laws. There's laws like we can't shave the sides of our beards, stuff like that. How does that add up into the Bible? What's the point of those? Ek weet nie. That's a fair enough answer, I think. Daar was 'n klomp goed, wel klomp reëls in plek gewees, en baie van die goed het te doen met reinheid ook gehad, en wat gaan maak dat mense gesond kan bly en daai tipe van ding. En ek dink dit het maar meeste van die tyd met dit te doen. Alhoewel die baardskeer verstaan ek nie altyd nie, jy mag nie merke gemaak het op jou liggaam nie, maar dit het gegaan oor afgoderry. En ek dink ons sal seker later ook bietjie daaroor gesels, maar ek dink meeste van die reëls, as jy gaan kyk na Levitikus, is daar eintlik 3 uitkomste van die boek. Die een leer ons eintlik klomp goed wat onderhou moes word, soos feeste, rituele wat in plek gesit word, daai tipe van dinge om net amper die volk weer terug te kry by, daar's sekere goed wat julle moet doen, daar's sekere goed wat julle moet onthou in julle geskiedenis, daar's sekere goed wat julle moet eer vir dit wat die Here gedoen het. So dit was so half net plekke of goed wat ingestel was, sodat hulle meer amper kan onthou wat die Here gedoen het, en dan ook net celebrate vir dit wat in die toekoms gaan gebeur. Dan die tweede gedeelte was bietjie meer oor reinheid. So daar was reinheidswette byvoorbeeld, wat ingesluit het seksuele reinheid, wat ingesluit het selfs hoe hulle self moes ontlas in die woestyn, al daai tipe van goed. So dit het letterlik met reinheid te doen gehad. En dan die laaste deel vergeet ek nou eintlik. Rituele reinheid en heiligheid. O ja, dit was die laaste gedeelte. So dit het gegaan dat die mens weer op hy plek moet wees waar hulle verstaan dat die Here stel belang in hulle doen en late, en dat die offers wat gebring moes word, die tipe offers, want dit was ook die instelling in Levitikus, waar daar meer duidelikheid gegee oor watter tipe offer vir wat moes gegaan het, en wat net eintlik maar die vergifnis van sonde was, maar wat hulle op 'n plek van heiligheid gebring het. So daai 3 temas is onderliggend die heeltyd in Levitikus. Die rituele wat onderhou moes word, feesdae, die reinheid wat moes plaasvind en heiligheid wat bewerkstellig was. I like it. And as we get to Deuteronomy... Ekskuus. Go for it. Ja, die wette wat ingestel was ook, was natuurlik om te help met daai proses. Yeah, that makes sense. And a lot of them are quite crucial. I like how you mentioned like the way they have to relieve themselves outside the camp. Like that's the fact is, I read this in a book somewhere, that the Romans, when they just started their laws, back when there was just like a few hills that got together, they wrote 2 bronze tablets somehow. And apparently the grammar was really bad on it. And then roughly the same situation happens here, like the Hebrews get all their laws on 2 stone tablets, and the grammar is so good, we're still using it today. So it's really advanced for its time, if you think about it. Very interesting. Amazing. But I want to jump back to Deuteronomy, and that's kind of where the story picks up again, right? Yes. It's the next chapter, kind of, the next season that happens. Like the narrative continues. We had like the story, the laws, and now back to the story. Yes. My biggest question about all this is, why was Moses in like disfavor? What happened? Die frustrasie, ek dink van die hele tyd, want jy lees konstant hoe die volk al amper hulle pad verloor en hulle raak frustreerd, en dan moan hulle verskriklik baie oor hulle is moeg vir die manna om dit te eet, en hulle is moeg vir die en daai, en dan is hulle dors en dan is hulle honger, en die Here voorsien die hele tyd op hierdie wonderbaarlike maniere, en dan wat gebeur is, die volk word weer dors. Hulle het eers gemoun weer oor, hulle is moeg vir die manna, en die Here stuur vir hulle vleis, die vleis raak te veel, en dan raak het vrot, en dan moun hulle oor hulle is dors, en die Here sê vir Moses, praat met die rots, sodat water uit dit vloei, en as gevolg van die mense se frustrasie levels, was hy frustreerd met hulle gewees, en hy uit sy frustrasie uitslaan toe hierdie rots 2 keer, en water het uitgevloei. En die Here se reaksie in daai oomblik is onmiddellik, omdat jy ongehoorsaam was, gaan jy ook nie die beloofde land ingaan nie. So, en as ons bietjie backtrack net, die oploop tot dit is die feit dat
Moses die spioene ingestuur het na die beloofde land toe, en hulle gekyk het en gesien het, nee, hier's te veel giants, hier's te veel goed wat in die pad gaan staan. Hulle op 'n punt gekom het waar hulle letterlik sê, okay, kom ons kies vir ons 'n ander leier, wat ons terug gaan vat na Egipte toe, en dan besluit hulle, okay, nee, dis dalk nie die moeite werd nie, en dit is op daai punt van die volk wat amper wil teruggaan Egipte land toe, daai verwarring, die feit dat hulle gekyk het na die beloofde land en gesê het, dis is nie vir ons beskore nie, die moeilikheid is te groot, die reëse is te veel, en die Here wat toe sê, okay, maar as julle dit nie wil hê nie, gaan ek dit nie afforceer op julle nie, en hy sê, hierdie hele generasie gaan uitsterf, voordat hulle die beloofde land sal ingaan, behalwe Joshua en Caleb wat gesê het, die Here gee vir ons die land, en het voel vir my aan die begin was Moses half ingesluit by dit, tot by daai oomblik waar hy die rots geslaan het, en die Here vir hom sê, omdat jy dit gedoen het. It seems a little like, and this is going to sound weird, but it seems like God is really extreme. Like why? En dit moes wees, want onthou nou, die mens het gesondig, en na dit, was dit die hele tyd hierdie stryd om die mens terug te kry by heiligheid. Dis wat Levitikus eintlik vir ons probeer verduidelik. En die oomblik toe hulle op daai punt kom van, hier's die volgende tree, hier's die belofte nou, letterlik in hulle greep. Het voel vir my amper asof daai ongehoorsaamheid, daai ongeloof van daai proses net nie goed genoeg was om vorentoe te gaan nie, en dat die Here regtig nodig gehad het, dat die mens moet vertroue hê in hom, en gehoorsaam sal bly aan sy stem. En dit voel vir my, deur die hele Pentateug, is dit die konstante hart van God. Wees net gehoorsaam aan my stem, en luister na my opdragte, en voer dit uit. En as jy dit gebeur, gaan die blessing en die seëning daar wees, en as jy die goed vir jouself wil probeer uitfigure, en jou eie rigting volg, dan gaan jy vir 40 jaar in die woestyn rondwal. I guess being stubborn does get that to you. And we can take a lot of lessons from all of these stories. Obedience is definitely one of them. And it's very clear, like we said, the laws are really clear. We can actually be frustrated that the Hebrews were not following it. The last type or shadow of Christ I want to speak about is there's a situation where there's a bunch of snakes in the camp because once again they disobeyed. And then Moses had to do something really weird. And this almost seems like it's like idolatry. He has to make an idol of a snake. Not really an idol, but just like a shape. Tell me about that. What is the situation there? Ek weet nie. Okay. That's very conclusive. Thank you. Wat dink jy? Well, I just remember that Jesus, like when he speaks to, is it Nicodemus in the book of John, which I hope we're going to get to eventually, he speaks about like, I'm going to be lifted up like the snake was lifted up in the desert. So I was just hoping you could tell us a little bit more about that. Ja, ek onthou dit nou. Ja, dis die reine waarheid. Okay. Daar's verskillende konsepte wat amper connected word aan daai een oomblik. Die volgende gedeelte waar dit gebeur is natuurlik wanneer die eerste gedeelte waar dit gebeur het, was in toe hulle nog in Egipte land was en hulle die staf moes neergegooi het, uit 'n slang geword. Die Egiptenare doen toe dieselfde en Moses se staf eet toe die ander slang op. En dit was eintlik meeste mense vergelyk eintlik Satan baie keer met die slang, omdat hy in Genesis die slang was. Maar hierso is amper 'n uitbeelding van die Here wat eintlik die evilness, die slang se verteenwoordiging kan opeet en verteer, en dat daar niks is wat groter is as hy nie. En dan die oomblik wat die slange die mensdom aanval, eintlik die Israeliete aanval, weer eens as gevolg van ongehoorsaamheid, en hulle weer gemoun het en gekla het, al die goed op klomp van hulle eintlik dood is na daai insident. En Moses wat hierdie altaar eintlik van dit maak, word dit die uitbeelding weer eens van dit wat die mensdom verkeerd gedoen het, of wat ons eintlik op die pad gebring het van verdoemenis, wat ons ingelei het in die sondeval in. Daai ding word uitgebeeld as eintlik as die tree van die slang is oorwin, en hy gaan nooit weer die reg hê oor die mens nie. En dan later natuurlik Jesus wat sê ons sal die slang sy skedel vermorsel met ons hakskeen. So dis daai tipe van verwysings wat it still has like a metaphor of bad and yet good. Yes. And it's still bad. Yeah, and the victory over evil. That's it. I think God says to Moses in that, or I'm fairly sure he says it, like those who look to the snake will be healed from like the illnesses caused by the snakes.
Obviously, that doesn't happen anymore, right? Like, I don't think a lot of people will smile at us putting up an image of a snake in church. So is that also the kind of the same thing as what's happening to the rules? Is that still like van toepassing? Ja, dis nogal 'n goeie vraag want ek dink soos byvoorbeeld as jy dink aan die mediese simbool, Yeah. hy het 'n slang. Yeah, but yeah, that's like an image of a Greek god. So, so rather not. Ja, so ek dink nie ons karring noodwendig dit nie want ons simbool is die kruis. Die simbool is ons verwys altyd na dit toe as ons redding. En ek dink nie ons verheer alhoewel ons onsself verbly in die feit dat ons weet ons is ingesluit by Jesus se oorwinning, gaan dit nie oor noodwendig wat ons oorwin het nie, maar wat die implikasie van daai oorwinning in ons lewe is. I like that. So dis hoekom ons fokus op die kruis en dit wat daar vir ons voorgehou is en wat gebeur het. Yeah, I think that's very impressive. Thank you very much, Lenro, for explaining the Pentateug to us. That is season 1. We're keen for season 2. Last question, when's that happening? Next Sunday. Next Sunday. Guys, please register. Check us on YouTube. If you want to catch up on any of these, it is available on our website. Please follow that. And also, we're going to be making these podcasts just to kind of dig deeper into behind the scenes and figure out how is the story enveloping. I don't even know if that's a word. Let's go with that. Thank you very much, guys, and I hope you have an awesome day. Cheers.